Wat sal jy maak as daar 'n man by jou werk opdaag of net daar verbyloop waar jy besig is om te werk? Jy is dalk besig om te bou of om bome te snoei of om te swys, of jy is besig om 'n pasiënt te ondersoek. Dalk is jy besig om 'n lesing aan te bied of jy is die voorsitter van 'n vergadering. Miskien is jy besig om huis skoon te maak of jy sit net en ontspan, kyk 'n bietjie televisie of braai dalk saam met familie of vriende. Of jy is besig om te oefen vir die volgende kompetisie. Of jy bak brood, of jy skilder, of jy is besig om die besigheid se boeke te probeer balanseer. En daar kom 'n vriendelike jong man daar verby. Hy is omtrent 30 jaar oud. Hy het gewone klere aan, nie 'n dierpak klere nie, nie 'n uniform of iets snaaks nie, net gewone dorptoegang klere. Hy's baie vriendelik en daar is iets effens bekend aan sy gesig, maar jy weet jy ken hom nie. En dan kyk hy jou stip, maar vriendelik in jou oë. Hy wink jou nader en hy nooi jou uit. Kom saam met my. Jy kyk om, net om seker te maak hy praat met jou. Hy sê, ja jy, en hy noem jou op jou naam en nooi weer, kom saam met my. Wie ek? Ja jy. Maar waarheen, om wat te doen? Jy sal natuurlik huiwerig wees, maar tog is daar in jou binneste 'n warm gevoel, 'n veilige gevoel, amper 'n opwinding, so asof die man jou met 'n onsigbare tou nader trek. Wie is u, vra jy, en wat moet ek kom doen? En dan kom sy antwoord. Ek is Jesus van Nazaret, en ek wil hê jy moet jou ou lewe verruil om van nou af soos ek te lewe. In Markus 1 vers 18 het ons gelees, toe iets soortgelyks gebeur het met Simon en Andreas, het hulle onmiddellik hulle nette gelos en Jesus gevolg. Daardie woord gelos is die Griekse woord aphentes en dit beteken eintlik ook om iemand te versaak of iemand in die steek te laat. Daar was geen huiwering by hulle nie. En in vers 20 het ons gelees dat Jakobus en Johannes dieselfde gedoen het. Eintlik nog meer. Hulle het hulle pa Zebedeus met die huurarbeiders in die boot agtergelaat en weggegaan agter Jesus aan. Die woord agtergelaat is presies dieselfde Griekse woord as die woord gelos. Hierdie vier manne het hulle lewe gelos om agter Jesus aan te gaan. Nou van ons gaan daar net 'n baie klein persentasie wees wat ons huidige werk of ons lewe fisies moet agterlaat om in 'n beroep voltyds vir die kerk of die koninkryk te gaan werk. En dit sal ook 'n baie duidelike roeping wees. Maar vir die res van ons is die uitdaging om so te leef en elke dag so op te tree dat mense nooit hoef te wonder vir wie jy volg en in wie se spore jy loop nie. Kom ons bid saam. Here, ons het u stem al soveel keer gehoor, ons het u al hoor roep. Vergewe ons as ons huiwerig is om onmiddellik te reageer en wys ons deur u gees wat presies verwag u van ons elke dag wanneer ons u volg. Ek wil ook, Here, soos baie ander van u kinders, naby u in u voetspore loop. Wys my hoe asseblief. Amen.